My naam is François Venter, 36 jaar se diens, Boksburg Oos. Ek het gesien wat mense aan mekaar doen en ek het gesien wat die wet nie kan doen nie. Daardie twee dinge het my verander. Ek is 'n karakter. Maar die stories is reg. Pierre Brandt het my geskryf omdat hy geweet het hierdie verhale moet vertel word. Nie fancy nie, nie Hollywood nie, Boksburg, Katlehong, die N17, plekke wat jy ken, mense wat jy herken. In boek 1, Adjudant, leer jy wie ek is. 'n Man wat uitgetree het, maar nie kon stilsit nie. Die eerste keuse, die een wat alles verander het. In boek 2, Die laaste naam, was daar 'n CIT-truck op die N17. 27 miljoen rand gesteel en op 'n speelgrond 2 blokke ver twee kleuters dood. Die skuldiges het gedink dis verby. Dit was nie. In boek 3, Die punt, het ek Mosselbaai toe getrek. Nuwe huis, nuwe lewe. Maar 16 name gaan nie weg nie, veral nie die twee wat geen rede gehad het nie. Net 'n speelgrond, net twee kleuters. Dit sit anders. As jy moeg is vir verhale wat nie lyk soos jou lewe nie, lees hierdie reeks. 3 boeke, een man, en vra wat bly. Gaan na pierrebrandt.gumroad.com. Al 3 boeke wag vir jou.